Goeiemorgen, ons is hier, ons het vandag een groot voorrecht. Ons staan hier in die stokjaard van Pupkewitz Nissan hier in Windhoek. Want die rede is hierdie kar. Ons het bietjie teruggekom vir die Pro 4X Navara. Buiten, ek hoor by al die kliënte, Janse, julle gee goeie diens deesdae, so ek neem aan julle verkoop 'n paar van die karre. Nee, ons moet, ons probeer. So ons is gelukkig om 'n goeie produk te hê. Dit ook help, maar die kliëntediens is natuurlik ook belangrik. Nog 'n goeie ding van hierdie kar is hy kom met 'n 6 jaar diensplan en 'n 6 jaar waarborg ook uit. So dit is baie belangrik om vir daai tydperk ook goeie kliëntediens te lewer. Ja, Leon, ons is eintlik baie bevoorreg dat Nissan besluit het om 'n Navara spesifiek vir Namibia en Botswana te bou. So die spesifikasies op ons modelle is bietjie anders as die Suid-Afrikaanse ene. Maar dat is een goede ding. Soos ons net sal sien, die onderstel is baie versterk. Hy is op 7 plekken versterk. Ons het een ander suspensie as die Suid-Afrikaanse model. So ons sin is terug naar die bladvere toe wat meeste van die mense hier verkies in ons land. Ons het een ander 4x4 systeem. Die car het een limited slip diff. Waar Suid-Afrika een rear diff lock systeem het. Nissan het gevind, dis baie meer betroubaar in ons kondisies om 'n limited slip diff te hê, dis hoekom hulle teruggegaan het na dit toe. En ja, overall, daar's van die, soos hulle sê, die fancy features van die Suid-Afrikaanse model wat hulle afgehaal het op ons in, lane departure control en front collision warning, wat ons mense, moet ek sê, nie regtig wil gebruik en het irriteer jou amper meer as enig iets anders as jy in die dorp rondry. Die goeie ding is, dit het gemaak dat ons Navaras goedkoper is as die Suid-Afrikaanse weergawe is. So per model op average is ons kar omtrent 40 tot 60 000 rand goedkoper as die Suid-Afrikaanse weergawe. Die ander ding, hulle terugbeweeg na die YD25 engine toe op die Navaras. Ons vind dit is baie meer betroubare engine as jou vorige Navaras 2.3. Hy is goedkoper om te onderhou, so dit is een staatmaker van die engine, jy gaan nie sommer probleme met hom optel nie. Ek moet net weet, waar doen die ou financieringsaansoek? Ja, nee Leon, ons het iemand hier by ons wat veel kan help met dit, so dit is een makkelike proces. So enig iemand wat Namibia is, wat wil kom kyk na die Navara, ek dink jy moet persoonlik vir Janse skakel, as jy die video kyk, kom skakel om. Hulle het hulle financieringsmense hier so. Met IFC wat betrokken by julle is, is daar binnen in die voertuig, en mense sê nou, mense meng jou taal baie, maar dit is upgrades, nie. Ja. Soos jy kan verbeter, as dit vir jou een issue sou wees, of een probleem, dan sit jy vir jou systeem, een suspensie in, maar ek weet, hulle doen van voor bumpers, achter en sovoorts. Ja, so Leon, ja, daar is een volledige reeks, Nissan goedgekeerde accessories wat jy op die karre kan voeg, soos jy sal sien, op hierdie karre is ook een canopy, Reinemann, Beekman, allemaal is goedgekeerde agente vir Nissan. En ja, ons laat doen al ons fitments van hierdie goeders by IFC. So daar is een hele reeks van accessories wat jy kan kies om jou kar mooier te laat lyk ook. Ons sê Leon en ons begin maar met ons sales pitch al vroeg vandag. So dankie vir jou tyd hier by ons en ons wil aan vir jou Pro 4X Skeppie ook net gee. Dis sê dankie. Ja, Nissan is my so pas in die kar ingekry, ons moet nou maar een koop om by die keppie te pas. So, ons is nou Pro 4X mense, baie dankie. Hier die propshaft wat in aangesit het. Ek wil hier mense met penis neem, vergelyk dit toch maar met die propshaft wat onder jou voertuig is. Ons is nou in die Pro 4X, wat is my indruk rondom sy binnenkant. Ek is soos ek gesê het in die begin, ons is nie hier om karre af te breek. Deesdae kry jy nie meer slegte karre. Alle voertuie is goed, ons trek nou die parkeerterrein uit en net die hulle praat daarvan in al die tydskrifte wat ek gaan oplees het, navorsing wat ek gedoen het vir die boere daar buiten wat ek weet, hierdie kar is solied, dis een ander type van vastigheid wat jy in sy hele systeem kry, die deur van die deur wat jy toemaak wat jy hoor wat solied is, tot as jy hier nie dash slaan en sovoort. So die voertuig beïndruk my rondom sy bougehalte. Janssen, ek is reg as ek sê, hy word in Suid-Afrika aan mekaar gesit. Ja, Leon, so hulle het van verlede jaar af begin met die productie van die Navara in Suid-Afrika. Van tevore het ons het ingevoer van ons sea af. So ja, dit is die lekker ding. Hulle bou hom in Afrika vir Afrika kondisies. Die ander ding wat Nissan gedoen het, daar is baie insulatie ingebouw op die deure, selfs die ruite van die kar, om die geraas van buiten af minder te maak binnen jou kajuit. Wat ook een groot verbetering is op die vorige Navara. Want as ons nou op die grondpad uitgegaan is die gedachte om te hoor hoe stil die voertuig is, en vir alles ons bietjie gewig opzit. Ek dink, dit is vir baie mense een groot verkoopspunt, is kan ek met hierdie kar langpad rui op grondpad, want onthou, as het vir mense sê in ons land, is maar net soeie soos 18% van al die paaie is geteer, die rest is grondpaaie. Ja. So jy gaan baie met hom op grondpad rui, so jy wil weet hoe voel hy.
Ons het nou, ons gaan nou weer in die pas afry. Ons het so pas die wiele so 'n bietjie verander na die geheim toe van 1.6 op die grondpad. Ek dink Jansen gaan verbaas wees oor hoe groot die verskil gaan wees vir as hy net met hom gaan ry en wat ons net nie gehad het. So ons gaan op en af gaan in die pas teen 'n hoë spoed. Hierdie voertuig hanteer geweldig goed op die grondpad. Ek is baie beïndruk. Ons gaan eers in 2 minute ry weer afvat. Net om te voel en dan ja, geniet dit saam met ons. Nou is ons hier by die Go Rush 4x4 baan net buite Windhoek. Ek sal jou voorstel, jy kom besoek die baan want hier kan jy jou kar toets. Nou, dis nou hier waar ons nou die manne en die meise van mekaar gaan skei. Ons vat nou die Nissan Pro X 4X en ons gaan hom nou deur die baan sit en my eerste woorde, my gedagtes is ek wil met hom deel en van hom vra, wat is sy indrukke van wat hy so ver ervaar het van sy eie voertuig? Ja, Leon, so ver moet ek sê is ek baie beïndruk. Vooral toe ons nou op die grondpad gery het, jy sien hoe die kar homself hanteer het op die grondpad, is ongelooflik geweest. So ek kan nie wag om te sien wat hy op hierdie baan van julle gaan doen nie. Ons het 2 wiele in die lug. Nou wil ek kyk wat maak hy in low range, sit hom in low range. Maar nou is traction control, alles is nou af. So nou gaan die EBD apart sonder die traction control moet werk. So kom ons kyk wat maak hy nou. Nou is hy net in 4x4 low. En nou is ons, en daar vat hy sonder traction control baie vinniger. Hier gevoel, glad hy dieselfde effect gehad as om weet hy. En gaan hy, daar gaat hy. Gaan hy mooi deur. En ons kyk nou hier na die skerm, nou waar ons wiele nou trap. Op die voorste hoeke. En duidelik sien hoe skop hy wiel achter met hekkie systeem. En daar gaat ons. Baie gemakkelijk. Goed julle, ons is nou hier by die gradient van 38 grade. Om weg te trek en te voel wat maak die voertuig. So as ons van onderaf opgaan in low range. Nou gaan ons die voertuig vat en ons gaan hom laat afhardloop teen sy eie rad in sy systeem, sy hill descent control. Die stremming is nou met die gewig in die bak. Ja. Nou gaan ons sien of die versterkings gewerkt. Maak op met daar ook. Ja, nee. Julle sal nou sien een van die features wat hierdie bakkie in het. Dit is die enigste in sy klas. Hy het 360 grade kameras reg rondom die voertuig. Dit maak het ook makkelijk as jy gaan parkeer, as jy by die winkelcentrums is en nou parkeerplek is. Die ander lekker ding, sodra jy hom in lawe stek sit, dan aktiveer hy outomaties die kameras rondom die voertuig. En hy neem ook 'n ander angle af. Nou die Navara se rakke, ek wil hier met jou oor praat. Dan sê jy, hierdie goed wat hier sit, is nie net vir die mooi gedie, dis om jou bakkie goed vas te maak. So vertel ons 'n bietjie daarvan. Ja, Leon, ons bakkie kom standaard uit. Met hierdie rake aan die agterkant waar jy jou goeders kan vastrek. 12 volt punt wat hier agter in die bak sit. Dit is vir 'n yskasie. Ja, so okay, dit is wonderlik. Die bakkie kom standaard uit met dit. As jy hierdie Navara gaan kry by Nissan, jy kry hom nie met rubberizing behalwe by Pupkewitz Nissan. Ja, okay. Jan, by Pupkewitz Nissan sit ons vir die rubberizing ook op. Ek dink jy daar is iemand wat deesdae 'n bakkie koop sonder rubberizing nie. En dis gratis nie. So ons sit dit vir julle gratis by op pryse. Almal praat van die verhoogde sitplek en die gehalte van die sitplek aan die agterkant. Ek is 1.78 meter, so ek is net onder die 6 voet. Dit beteken as ek inklim, behoort my knieën nie voor te druk nie, ek behoort redelike speling te hê. En dan natuurlik het hierdie voertuig ook aan die onderkante as jy hom oplig spasie, bereplek en sovoorts, waarin jy dalk so nou en daarom iets skelm kan wegsteek van jou koue bier af tot by moontlik by jou koue koeldrank. As ek inklim vir enige persoon wat nou wil weet, ek is 1.78. Daai is my posisie in die voorste sitplekke as ek sou bestuur en kyk net hierdie lekker spasie wat ek hier in het. Ek kan duidelik agterkom, ek is hoër. En dan ja, hier is die spasie na my kop toe. Die agterste venstertjie vir die wat nie weet nie maak outomaties oop en toe. Dis die enigste voertuig in sy klas waarvan hierdie venstertjie nie met die hand oopgemaak toe word nie, maar daar's 'n knoppie daarvoor wat outomaties oop en toe. Eerlik wat belangrik is, dis baie gemaklik vir die persoon wat hier wil sit en ry of wat twee passasiers in die agterkant en ek as 'n volwasse man sit baie gemaklik.